Goeiemôre hier weer uit die kantoor uit. Dis ons tweede laaste videoetjie wat ons gaan maak. Eerstens wil ek vir u elke ouer en leerder baie dankie sê vir ons revue week. Elke leerder, jy was 'n ster. En ek dink ons kan saamstem dat dit regtig waar van hoogstaande gehalte was. Dan tweedens, ons graad 7's. Ek wil vir die graad 7 komitee, in besonder vir Lin wat voorgeloop het, baie dankie sê vir die geskenk, die geldjie wat hulle deur die jaar ingesamel het. Ons gaan dit doeltreffend gebruik en ons sal vir u laat weet waar het ons dit aangewend. En dan vir die graad 7's, weer eens sterkte vir die hoërskool, vir die ouers ook, mag u geseënd wees en mag elke kind in die hoërskool net hulle drome bereik. En dan laastens, dames en here, vra ons maar u gedurende hierdie Kerstyd, gebruik maar u skoolkaart, maar u skoolkaart. Dit is regtig maklike geldjies vir ons skool en ons kan dit ook mooi aanwend. En dan sluit ek af om te sê, kyk asseblief na D6, hou dit dop, want volgende week, die 9de, word die laaste inligtingsbrief gestuur en dan sal ek ook my laaste boodskap aan u gee. Sterkte vir die week, pas uself op en baie dankie vir hierdie wonderlike revue week.